My kosbare broers en susters, al ons liewe kinders, 'n voorreg om u vanoggend te groet in die lieflike naam van ons Here Jesus Christus. Wie van ons sou kon dink 'n jaar gelede dat die pandemie wat toe begin het, so sou toeneem in omvang en in intensiteit. Dis amper soos wat Jesaja uitroep in Jesaja 53 vers 1. Wie het geglo wat aan ons verkondig is? Die werklikheid is, ons is nou in hierdie situasie. En geen een van ons het 'n idee vir hoe lank dit nog gaan voortduur nie. Dit raak ons almal intens. Dit raak die kerk intens. So sit ons nou weer met kerkdeure wat toegemaak is. Maar gelukkig, soos wat ons vir u in die verlede gesê het, die woord van die Here is nie gebonde nie. Dit is vir my interessant om daaraan te dink, dat die grootste gedeelte van die Nuwe Testament is geskryf onder inperkingsomstandighede. Die apostel Paulus, die apostel Johannes, ja, hulle moes briewe skryf aan die gemeentes. Dit was hulle manier van kommunikeer. En so het die Nuwe Testament ontstaan as gevolg van hierdie manne wat of in die tronk was of op 'n eiland ingeperk. Maar die Here se woord is versprei en ons het dit vandag nog in ons hande. En daarom, my broeder en suster, wil ons vir u bemoedig. Ons gaan u steeds bedien. Die woord gaan nog steeds by u uitkom. Alhoewel ons dienste gesluit is, beoog ons om steeds elke sonoggend 'n lewende uitsending vanuit die kerkgebou na u te stuur. Ons gaan ook elke woensdag vir u 'n boodskapie plaas. En as u ons nodig het, u kan ons maklik in u hande kry. U het ons nommer, u kan ons bel, u kan ons WhatsApp of Telegram, of u kan vir ons 'n e-pos stuur. Ons wil u steeds bedien. Intussen kan u weet dat ons vir u bid, dat ons u in ons hart dra. Die woord van die Here sê in Daniël die 10de hoofstuk dat Daniël 'n woord ontvang het omtrent die eindtyd. 'n Woord van waarheid sê hy in vers 1 van Daniël 10, maar met groot swaarigheid. So erg was hierdie woord wat hy ontvang het en ook 'n gesig wat hy van die Here ontvang het, dat dit hom plat geslaan het, moedeloos gemaak het, siek gemaak het, dat hy vir 3 weke nie kon eet of drink nie, totdat die Here 'n engel na hom gestuur het. Ons vermoed dis die engel Gabriël, wat vir hom in Daniël 10 vers 11 gesê het, in die middel van daardie vers: geliefde man, gaan staan op jou staanplek. Ons het in hierdie moeilike tye 'n staanplek. En wil ek vanoggend vir u sê, moenie gaan lê nie. Moenie laat moedeloosheid u oorval nie. Gaan aan met u normale lewe so ver as dit vir u moontlik is. Hou vas aan die Here. Daar is 'n staanplek. As Paulus aan die Efesiërs skrywe in Efesiërs die 6de hoofstuk, dan sê hy daar vanaf vers 11 kan jy gaan lees waar hy praat oor die wapenrusting van God. Dan sê hy ons moet die wapenrusting aantrek sodat ons staande kan bly teen die liste van die vyand. Ek dink is in vers 14 waar hy weer sê staan dan vas. In 2 Timoteus 2 vers 19 sê die apostel Paulus hierdie woorde. Hy sê ewenwel die fondament van God staan vas met hierdie woord: die Here ken die wat syne is. Dit moet een ek vanmôre weet. Ons is nog steeds in die hande van die Here. Dit wat nou gebeur in die wêreld is vir ons lank vooruit al gesê in die kosbare en lieflike woord van die Here. Ons moet bemoedig word
soos wat ek dan nou verlede sonndagmorgen ook die woord gebring het met die thema, die uur het gekom. Dis eintlik so positief, dit wat vandag in die wêreld gebeur. Positief vir kinders van die Here, want voor ons oë sien ons hoe dat die eindtonele in plek val. Mag die Here vir u en u sin seën. Mag u weet, die Here het beloof, niks sal u uit sy hand uitruk nie. Kom ons bid saam. Wonderlike Heer, getrou Hemel Vader, so baie dankie, dat u vir ons een skuilplek is, een toevlug. Ja, as hulp en benoudhede, is u in een hoë mate beproef. Daarom sal ons nie vrees nie. Al wankel die aarde en al waggel die berge weg in die hart van die see, al bruis die riviere, die God van Jakob is vir ons een rotsvesting. Dankie dat ek my kosbare broers en susters en ons kinders aan u kan opdra vanmôre, aan u kan toevertrou. Ons het beleef hoe dat u die afgelope maande vir ons gedra het, vir ons gesorg het, vir ons voorsien het. Here, u wat die werk in ons begin het, u is getrou, u sal dit volëindig tot op die dag van Christus. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Mag sy vrede elke oomblik met u wees. Amen.